Goeiemorgen vrienden, vandag is het die 6 juli maandag. Ek hoop julle het 'n lekker naweek achter die gerig en dat julle dan lekker kon rus en 'n bietjie kon ontspan. Ek wil vanoggend vriende begin met Spreuke 9 vers 10. Spreuke boek is vir my eintlik so 'n pragtige boek. Ons het nou die dag so in die selgroep ook gepraat daaroor en wat die selgroeplede ook gesê het. Hulle hou baie van die boek Spreuke omdat hy so baie waarhede sê, so baie goed waarna ek en jy kan luister en wat vir ons praktiese raad gee. Spreuke 9 vers 10: Wysheid begin met die dien van die Here. Wie die Heilige ken, het werklike insig. Vriende, dit is hom so waar. Wie die Heilige ken, het werklike insig, want die Heilige Gees, liewe vriende, rus ons toe met die kennis en wysheid en insig en takt en fyn aanvoeling wat ons nie normaalweg het nie. Maar vriende, wat ons kry wanneer ons die Heilige ken. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Amen. Vriende, ja, dan is ons by 'n baie interessante gedeelte. Ek dink 'n gedeelte wat julle ook heel moontlik nog baie goed ken, maar het bly 'n baie ongelooflike gedeelte, en dit gaan oor Naaman. Dit is nou in 2 Konings 5. Vriende, Naaman, die hoof van die leer van die koning van Aram. En dan is dit interessant wat hier so staan. Daar staan, deur hom het die Here oorwinning vir Aram besorg. Aram, liewe vriende, was altyd teen Israel gewees, so nou staan hier so, deur hom het die Here een oorwinning vir Aram besorg. Die man was 'n dapper soldaat. Maar het melaats geword. En dan lees ons vriende dat op een van die strooptrogte van die Arameërs het hulle 'n Joodse dogtertjie van Israel af gevange geneem, en sy was op die ou en 'n slavin gewees van 'n Naaman se vrou. En wanneer hy die melaatsheid kry, dan sê sy, ag, as hy maar net kon by die profeet kon uitkom in Israel. En dan sien ons, liewe vriende, dat Naaman gaan na sy koning toe, die Arameese koning toe, en hy sê, meneer, kan ek asseblief na hierdie profeet toe gaan, wil hy nie vir my 'n brief skryf nie. En dan skryf die koning 'n brief aan die Israelitiese koning, en sê hy vir die Israelitiese koning, jy moet hierdie man gesond maak, kom sê hy dan vir die Israelitiese koning. En dan lees ons daar, liewe vriende, toe hierdie koning, die Israelitiese koning, die brief lees, toe skeer hy sy klere, toe sê hy, maar dis mos nou net God wat iemand laat lewe en laat sterwe, waar kom hierdie ander koning nou vandaan of my sulke nonsens te kom vertel, dat ek nou hierdie persoon van melaatsheid moet gedwees, hoe kan ek het nou reg kry? En dan sê hy, liewe vriende, hierdie gedeelte, het is duidelik dat hy net besig is om aan my skoor te soek. Want dit lyk ons nou so. En dan lees ons dat Elisa hoor toe, liewe vriende, van hierdie brief, en dan sê hy, hoorie, stuur hy man na my toe, dat hulle kan weet dat hier 'n profeet in Israel is. En dan lees ons, vriende, dat Naaman gaan dan na Elisa toe, en Elisa stuur sommer sy slaaf uit, en hy sê vir hom, hoorie, gaan sê vir hom, hy moet om 7 keer in die Jordaan gaan was. En dan, vriende, vererg hierdie Naaman hom liderlik vir Elisa. Elisa doen nou nie as die moeite om na toe uit te kom, hy stuur sy slaaf om sy met 7 keer gewas, en sê hy, man, daar is baie riviere in die plek waar ons vandaan kom, hoe moet ek in hierdie rivier gewas? Hy sê, ek het dan verwag dat hy sou uitkom, en ek het dan gewag dat hy in die naam van die Here sy God sou aanroep, en dat hy sy hand heen en weer oor my plek sou, oor die plek waar ek my laatste kon waai, en nou kom sê hy net vir my, ek 7 keer in die rivier gewas. Nee, wat, ek gaan dit nie doen. En dan, wanneer hy so 'n bietjie afgekoel het, vriende, dan sê sy mense wat by hom was vir hom, sê vir hom, meneer, sou u nou, as die profeet vir jou iets baie moeiliks gevra het, sou jy dan gedoen het? Hoekom gaan was jy dan nie, maar in die Jordaan, soos hy vra nie? En dan, vriende, sien ons, die ou sê, meer neem so 'n bietjie af, hy koel so 'n bietjie af, en dan gaan hy nou maar, en dan was hy hom 7 keer in die Jordaan, en dan lees ons, dat sy vel het geword soos die van 'n jong seentjie. En dan gaan hy terug na die profeet toe, en dan sê hy vir die profeet, ek weet dat daar nou geen ander God op aarde is, behalwe hierdie God van Israel nie. En dan sê hy, ek wil graag vir jou 'n persentjie, jy moet dit aanvaar. En dan sê Elisa vir hom, onder geen omstandighede sal ek enigszins 'n persent aanvaar nie. Want ek dink Elisa sê ook, in basis daardie vir hom interpreteer ek, dit is mos nie ek wat jou gesond gemaak het, dit is nou God, maar nie vir my 'n persent moet jy nie. En hy het dan aangedring by Elisa, en Elisa het geweier, sê, nee meneer, ek kan nie persent vir jou ontvang nie, want onthou nou, weer my interpretatie, meneer, God het jou gesond, mag nie, ek nie vir my persent gee nie.
En dan sê Naaman vir my, of hy nie net vir twee mylvragte vol grond kan gee wat hy kan saamvat, en waarop hy dan offerandes kan bring, net aan die Here en aan geen ander God ooit weer die sy. En dan, liewe vriend, wanneer hy gesê het oor die twee mylvragte, dan sê hy vir Elisa, maar vraag toch vir God dat hy my sal vergewe, want wanneer my koning gaan om die koning, ander God, Risan of Rimond aanbid, moet ek saam met hom gaan, dat die Here my vergewe as ek saam met hom gaan om die ander God aanbid. Ek sal heel nie die God aanbid nie, maar ek moet saam met hom gaan, wanneer hy die God aanbid. En ons sien, vriende, Elisa reageer nie veel daarop, en dan sien ons, daar gaan na Aman, en dan, vriende, sien ons dat hele Gehasi, die slaaf van Elisa, hy kan glad nie hanteer, dat Elisa dan nou nie eers hierdie goed vat, want vriende, was nogal baie gewees, hy 342 kilogram silver wil hy vir Elisa gee, hy 68 kilogram goud wil hy vir hom gee, hy wil 10 stelle kleren wil hy vir hom gee, maar Elisa wil dit nie nie. Gehasi kan het glad nie verstaan, liewe vriende, daar hardloop Gehasi toe achter hierdie Naaman aan, sonder dat Elisa dit weet, en hy gaan sê vir hierdie Naaman, hy sê, wanneer hy daar kom, sien hy allemaal nou vir my, en hy laat een van sy mense afspring, en sê, wat is verkeerd meneer, en sê, Gehasi, niks is verkeerd nie, hy sê, daar het nou net twee jong manne van die profete gemeenskap hier aangekom, en Elisa sê, wil vraag, weet julle nie, asjeblief 34 kilogram silver en twee stelle kleren, en Naaman sê, natuurlijk, sal vir my net wonderlik wees om iets te gaan gee, want kyk om alles te ontvang het, en dan gee hy hierdie goed, liewe vriende, en van sy slawe dra dan ook hierdie silver en die kleren vir hom terug na sy plek toe. En dan vraag Elisa vir Gehasi, maar waar was jy? En dan lieg Gehasi, sê nie, maar ek was nergens hier nie, en dan sê hy vir hom vers 26, was ek nie in die gees by toe iemand, by jou, toe iemand van sy waar af omgedraaid, om jou tegemoet te kom nie. Hoekom het jy dit gedoen, Gehasi? En dan sê Elisa vir hom, die melaatsheid wat Naaman gehad het, die melaatsheid, sal jy hee, en dan sê hy die volgende, liewe vriend, dit sal vir altyd aan jou en jou nageslag sit, en toe het Elisa weggegaan, en toe hy van Elisa weggaan, was hy klaar melaats, wit so sneeuw. Vriende, ongelooflike verhaal, weer eens van God, deur sy profeet, wat vir die ander nasie, liewe vriende, kom wys hoe groot is God, wat maak dat hierdie ander nasie, hierdie belangrike ou, hierdie hoof van die leer, op die ou einde sê, daar is geen God op die hele aarde nie, behalwe in Israel. Liewe vriende, verlede jaar toe ons begin water kry en het reen, het ons ook gesê, nou, maar daar is geen ander God nie, wonderlike God het ons aanbid. Ek wil vir julle sê, in hierdie tyd, die melaatsie, daar herinner my baie aan die epidemie, a pandemie waar ons nou is. Ons nie die selle nie, ons weet het ons nou. Maar vriende, ons sal ook later terugkyk. En ons sal ook sê, daar is geen God op die hele aarde nie, behalwe God almagtig. Soos ons as Christene glo, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees. Liewe vriende, mag ons in die tyd ervaar dat die God, wat duisende jare terug allerhande wonderwerke gedoen het, dieselfde God nog is. Dat die God, wat duisende jare terug dier die profete gewerk het, vriende, dier die rigters gewerk het, dier die konings gewerk het, dier die aartsvaders gewerk het, dat daar die God in Christus en deur sy Heilige Gees nog dieselfde God is as vandag. Ek geloof, vriende, dat die Here vir ons ook dier hierdie verhaal, hierdie wonderwerk, weer wil kom sê, geloof my, ek is nie een mykie my as God, my tyd is nie jou tyd nie, ek gaan nie die dinge doen soos wat jy wil ek moet doen nie, maar ek is in beheer, en die dinge sal gebeur, soos wat ek besluit, dit moet gebeur. En vriende, dat ons weet, dat die Here is elke oomblik van die dag, as hy by jou en my. Here, baie dankie vir die verhaal van Naaman. Here, maar weer eens wat ons besef, dat U is een almagtige God. U het oor siektes, Here, oor natuur, oor enige iets, het U beheer. U ten volle beheer daarover. Here, dat U baie keer toelaat dat dinge gebeur, dis waar. Ons verstaan dit nie altyd nie, maar ons besef ook, Here, ons leef nie in die hemel nou nie. Ons leef op die aarde. En hierso gebeur die wêreld met ons. Hierso is lelike dinge,
en dis goeie dinge wat gebeur. Dis natuurrampe wat gebeur en dis die wonderlikste sonopkomste en sonsondergange wat ons belewe. Here, ons hou aan U vas, alhoewel ons nie altyd verstaan nie. Vertrou ons op U, Here. En hou ons aan U vas. Ek wil sê ons vir die Here baie dankie vir die een verhaal na die ander verhaal ook in die Ou Testament waar U vir ons wil bevestig dat U by ons is en dat in die een beheer is, Here. Dankie daarvoor, Vader. Vriende, en dan sluit ons af. Sluit ons af hier met Numeri. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en julle vrede gee. Amen.